Selfdeernis deur selfvriendelikheid. Hoe gesels jy met jouself en oor jouself? Elke dag voer jy 'n gesprek met jouself. En soms gesels ons sag en bemoedigend met onsself en ander kere is dit weer hard, krities, selfs veroordelend. Maar wat is jou innerlike stem, God se stem, sou weerspieël? Wat is dit 'n stem vol omgee en warmte en deernis is? Dawid skryf 'n lied wat God se karakter vier. Dis 'n loflied. 'n Loflied wat God se goedheid, genade en barmhartigheid teenoor alles wat hy geskep het besing. Hoe klink dit in Psalm 145 vers 9? Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Ons is ook deur God geskep. Dis is God juis goed en barmhartig teenoor ons. En God het in Jesus nog meer kom wys hoe genadig hy is. Waarom dan nie selfvriendelik teenoor onsself wees nie? Selfvriendelikheid is in 'n sekere sin 'n geestelike praktyk, naamlik om jouself te hanteer soos God jou sien en soos God jou wil hanteer. Iemand aan wie se gesprekke ek nogal luister wat sy voer met ander mense, bekend is oor die wêreld, ingelig is Mel Robbins. En sy stel voor dat jy elke oggend vir jou 'n high five in die spieël gee. Dis 'n eenvoudige gebaar wat vir jou brein leer, ek is op my eie span. Dit beteken jy speel nie teen jouself nie, maar jy werk saam met jouself om te groei. En hierdie high five vol selfdeernis versterk jou selfvertroue en herinner dat jy ook liefde verdien. So hier is solank vir jou 'n high five soos God dit vir jou sou gee. Leef geïnspireerd.